Pyn is heeltemal weg, Karel. Heeltemal. Hierdie joint en hierdie joint, hy wonderolie. Opgesmeer nee, 2, 3 keer is weg. Ek het artritis in die hand en hier brand dit geweldig en my middelvinger, dit is asof hy vashak. En nou het jy die olies opgesmeer. Ek weet nie eens vir hoe lank nie en ek kan nou al hier vat. Dit is nog effens teer, maar dit brand niks en my vingers is nou reg. Ek kan nou lekker gaan brei. Dis weg. Daar's niks, niks, niks seer meer nie. Wat ek hier oor 'n jaar die verskriklike brandpyn gehad het, is heeltemal weg. Dis heeltemal weg. Alles is weg. Prys die Here. En my vingers, nou is daar niks wat hierdie vinger mee styf hou of iets nie. Julle kan dit kom koop. Nadat 'n jaar lank het ek hierdie brandpyn dag en nag gehad. Hy's weg. Ek voel baie beter. Ek voel hom nog so bietjie, maar ek meen met smeer sal hy seker weggaan en goeders, maar op die ene, op die regterkant het ek nie gevoel, is dit baie weg. Hy's weg. Ek voel niks daar. Nou, dit is die RLL wat ons aangesit het op hom. En die skouer wat ons gesmeer het, en die Hy is baie beter. Baie beter. Daai ene was met die oranje en die wonderwerkende olie met rosehip en dan daai tingling gevoel in die vinger, Hy is weg. se weg. Ja. So en as jy opstaan, hoe voel die knie dan? Baie beter. Baie beter. Net ek het hom nie so vas op hierdie been soos wat ek altyd was nie. Sal 'n bietjie tyd vat. Ja, nou moet ons miskien gou kyk om die pers ene op daai enetjie te smeer of wat. Kom ons smeer hom gou en kyk ons. Kyk. Ons Klaar het baie beter. Klaar baie beter. Hy is nog nie eens 'n minuut aan nie of wat. Ja, klaar baie beter. So beweeg hom 'n bietjie daar, laat ek sien. Kan jy? Sorry. Ek Dis hy nie. nog nie heeltemal staan vastig op my bene nie, maar dit sal met tyd regkom. Okay. Nee, ek baie bly om te hoor hy werk so goed vir u. Ja nee, ek voel glad nie meer pyn nie. Glad nie. So en dit is nou Net ek die is nou 'n bietjie onvas op my bene van die lank sit op die huisstoel. Maar ja, so die oranje en die twee saam werk nogal goed vir u. Ja. Dis hoe tannie sê, tannie is 97 amper. En die arthritis in jou hande, hoe voel dit na die olie wat u dinge opgesmeer? Ongelooflik beter. Ek kon nie my hand buig nie. Ek kon nie my hand draai nie. En die stip wat tannie gebruik daar, ek sien daar lê. Ja. Dis regtig waar, hierdie is nie lieg nie. Prys die Here, dat hierdie is nie lieg nie. Dis hierdie is die waarheid. Hoe lank het tannie nou al die olie aangesmeer nou dat van tannie hier is? By Seker ons? 10 minute? Nie eers nie. Nie eers nie. Nie eers nie. Ja. En hoe voel u hande? Baie beter. Die styfheid is heeltemal weg in die vingers. Ook arthritis. Ja, Wat maar 'n vinger kon nie beweeg het nie. hierdie een wou nie af. Toemaak. Okay, sal nie toemaak nie, want dis in die lid. Maar die ene was so seer ek kon nie aan hom vat nie en nou kan ek op hom druk. So hoe voel hy nou tannie? Ja, daai erg seer binne is nou beter. Jy sien, dis die pers wat ook. My Hoe vingers styf? wat so styf was Is ook weg. Myne ook. Die styfheid is heeltemal weg. Kyk, Ja. ek kon nie so, maar ek het so Ja, ek weet. En nou maak ek hulle toe. Weet jy. Daai pille, tannie sê tannie drink pille om die pyn weg te Celebrex, ja, om pyn weg te vat. Dan vat hy die pyn so effens weg, maar die styfheid bly forever daar, dag en nag. Watter een werk die beste, die olie of die pille vir tannie, tannie? Die olie, natuurlik die olie. En hoe vinnig het die olie gewerk teenoor die pille? Ek kan sê die olie werk seker in 'n minuut se tyd en die pille vat jou 'n paar ure om deur die liggaam bloedstroom te gaan. Dis regtig waar hierdie. Hierdie is regtig waar. Ek het gedink hierdie is maar die mense praat net. Nou het maar het gevoel. Nou voel ek dit en ek is so bly ek het gekom. Willie, toe jy hier by my aangekom het, toe het jy jou twee knieë verskriklik seer gewees. Hoe voel dit na ons het Baie, baie gesmeer het? beter. Daar is definitief 'n verskil. Ek kan dit aanbeveel vir enigiemand. Okay, en Willie, hoe lank het dit gevat voor jy die verskil gevoel het? Hoe lank het ons gewag? Binne minute. Binne minute. Binne minute. Ja, En jy voel 'n ander mens. Gestap, ek het toe net terugkom, ek het hulle gereël ons opgeloop. Wonderlik. Baie baie goed. Regtig waar. As you can see, I went Saturday to your place. I can do everything. Arms up, arms aside, bend down. Knees are number one. Legs are number one. Hands, swollenness is gone. Thank you very much. Ek kan nie, ek sê ek staan verstom. Ek het my vingers het artritis. Ek het my duim is baie keer so seer, ek kan hom nie eers toevou nie. En ek het dit aangespuit en ek het dit gevryf en ek het gelos. Binne 10 minute, sê ek nou vir julle, is dit weg. Daai pyn is weg. Hierdie is regtig 'n wonderwerk. Baie dankie, Karel. Is verkalking hier in my arm, my spiere is so styf. Ek kan nie my hand kan my hand beweeg, maar dit is baie seer. En ek het nou van hierdie koningsolie opgesit. En omtrent 7 minute later is die pyn weg. Ek kan my hand nou so opswaai en draai sonder dat daar pyn is. So, dis 'n fantastiese middel. Baie dankie. Ek kom nou van 'n verspreider van die wonderwerkende koningsolie. Ek het lupus, en ek is op my treatment. My gesin, my kinders en my man moet my help. Omdat ek soveel pyn het en ek is stokstyf. Ek loop met moeite. Ek kan nie eens my trappe reg geklim het laas Maandag nie. Ek het nou gegaan en hierdie vrou het aan my vingers, sy het vir my laat smeer haar toetsolie. My een vinger wat al vir meer as 'n maand styf is, wat nie wil buig nie, my wysvinger. Dis 20 en 25 minute later. Ek's baie emotional because ek kon nie my vinger buig nie. En boonop het my linkervinger, my wysvinger, ook styf geword. So dit was baie baie moeilik geweest. Dis 20 minute later en ek kan my vingers buig. Ek kan 'n vuis maak. Kyk net hierso. Hulle noem dit die wonderwerkende olie en dit is awesome. Ek wil net sê hierdie olie gaan definitief gaan ek koop. O, Jesus, ek kan my vingers tot daar gebring. Daai middelvinger kon ek glad nie eers heeltemal afgebuig het nie. Hy het net daar gebly staan. Ek kan daar my hand toe maak, hoor. My jene, kyk daar. Ja. Ja. Wys vir die mense, my liefie, hoe buig jy hulle. Daar kan julle sien, kom bietjie opper. Daar kan julle sien. Hy buig hulle mooi oop en toe, oop en toe. Geen pyn nie, geen styfheid nie. Mense, hierdie olie is wonderbaar. Regtig. Is die moeite werd as jy vat wat betaal jy vir doktersonkoste? Wat betaal jy vir pille? Maar ek wil gou vir jou sê, ek het klaar die oom se rug gesmeer en die lae rug en dan sy bene ook. En ek sal vir jou sê, dit is seker nou omtrent 'n halfuur terug. En hy is nou op, hy het bietjie gelê, maar hy is op en wakker aan die gang. En weet jy, ek soos ek kom smeer, is my vingers ook beter van die artritis wat ek nou in hierdie een hand nou gekry het. So daai goed werk definitief. Nee, baie baie dankie, maar ek sal jou op hoogte hou, hoor. Ek het haar gehelp dat sy haar voete nou behandel met die sirkulasieolie, want sy het vir 'n paar jaar wat sy nie gevoel basies in haar tone het nie. Dan kry sy bietjie gevoel, dan kry pins and needles, dan is haar tone en goeters dood en so dit gaan dit nou aan vir 'n paar jaar en haar voete ook self vir 'n hele ruk wat dit dan voel sy lewe, dan is dit soos pins and needles, dan is dit dood. Sy sê en dan partykeer as sy loop, as dit so is, dan val sy. En vandat sy die sirkulasieolie gebruik is dit sommer baie beter. Sy sê sy het haar weer haar tone en haar voete teruggekry, want hulle is nou vol lewe weer. So die sirkulasieolie werk definitief vir haar met die voete en die tone wat so dood gegaan het. En vir die waterpille wat sy altyd drink, haar bene swel nie meer en die voete swel nie meer nie. So sy drink ook nou minder waterpille op. So die sirkulasieolie werk definitief vir haar. Dis hoekom ek nou weer vir haar kwota wil kry dat sy kan aangaan met. Ek is so dankbaar vir hierdie olie wat Karel maak, nê. Nee. Ek sê vir die Here se seën is met daai olie. Ek het daai olie gekry die middag. Ek het dit aangesmeer, nie 'n halfuur daarna nie is ek pynvry en ek was 5 jaar dag en nag wat ek pyn gehad het. Ek kon nie slaap in die nag, het ek 'n week, 3 week, 'n week, 3 dae, 4 dae aan mekaar glad nie slaap nie. Ek sê vir daai eerste aand toe slaap ek 6 ure. Toe sê ek, ag dankie Vader, haleluja. Ek was so bly geweest, nê. En van na dit slaap ek nog so ver elke aand deur. Ek wil vir julle 'n terugvoering gee oor julle olie. Dit is regtig wonderbaarlik. Ek het ook bestel by julle die wonderwerkende olie, die oranje botteltjie. En ek het 2 keer gebruik. Ek het 2 keer gebruik en ek kan sê eerlik waar, die pyn in my gewrigte het gestop, die styfheid is weg. Ek het sinds nog nie weer gebruik nie. So ek kan met eerlikheid sê, die olietjies werk vir my. Julle het regtig 'n byproduk op die mark en ek is dankbaar vir julle dat ek met julle kan besigheid doen. Maar die seën van die Here op dit rus wat julle doen en laat dit julle net van hoogtes tot hoogtes neem en van oorwinning tot oorwinning. Dankie. Woensdag was ek by jou, ek het by jou olie gekoop en die koningsolie by die huis gekom, smeer ek aan my gebreekte skouer. Ek het 'n gebreekte skouer aangesmeer en so waar. Woensdag aand toe slaap ek soos 'n baba. Geen pyn nie, niks pyn nie. Ek kan my arm hoog oplig. Ek kan nooit onder my blad ingegaan het om het te wasie. Ek kan my arm baie hoog oplig. Dit gaan baie beter met my en ek sal weer vir my van die olie koop. Hy sê, ja, wat maak die olie doen wonders. Met die eerste smeer. Eerste smeer wat so maak. Die arm dat is kan beweeg het die. Kom gou 'n stukkie. Hey, yes. Ek voel nou soos 'n ballerina met my arms wat ek so kan beweeg. Dis wat ek al kan doen nou en die arms beweeg wonderlik. Maar dit is wat ek kan doen. Ek sê net dankie. Baie dankie vir alles. Dat is die olie wat vir my aangeraak het. Ek het nie besef, ek kon nie goed doen nie. Ek het vir die suster verduidelik. Ek sê sy moet dit aan mekaar gebruik. Al is sy beter en maar regtig haar bors. Ek wens ek kon 'n foto vir Maureen gestuur het. Maar die olie het wondere gedoen. Sy het soos knoppe het sy op haar bors gehad. Sy het kliere onder haar blad gehad. En nadat sy die olie begin gebruik het, het hy knoppe verdwyn. Die bors is gesond. Daar is nie eers 'n gat in die bors nie. Die bors is kurk droog. Kyk, hy het nou so 'n duikingkie van die bors, daar waar die een knop gesit het. Daai knoppe, dit het sulke blase gehad. Dit het gelyk asof sy iets in haar bors dra, iets in haar bors gesit het. Maar die bors is nou normaal as sy haar klere aantrek, maar dit was so opsigtelik as sy klere aangehad het. Dan kon jy dit gesien het, maar dit is weg. Die bors is kurkdroog, daar is nie 'n wond aan die bors nie. Het die Here die eer gee dat die Here my pa so opgerig het deur hierdie koningsolie. Ek weet Daddy het 2 strokes gehad, dat was so 2 maande terug. En hy kon nie loop nie. Ons het hom op die kimbie gesit en het swaar gegaan van die ou het nie gewoond geraak aan die kimbie nie en die feit dat iemand vir hom moet was en die feit dat hy nie kan loop nie. Met die gevolg is ek het op dit afgekom, die koningsolie, ek was ingelig geweest en ek het die olie ontvang, baie gou. Ek het dit gebruik, soos ek gesmeer het, ek gebid, Vrydag aand wat hierdie gesmeer. Sondag sê my broer vir my Titi, het die toilet toe gegaan. Self toilet toe gegaan. Ek dink dit kan nie wees nie. Maar in elk geval, en vandag toe ek weer by Daddy kom, en Daddy is op die kimbie is weg, Daddy is op die onderbroek, en hy sê vir my, kom maar gaan sit in die voorkamer. En ek sê, hoe kan Daddy loop tot daar? Hy sê vir my, ja, ek kan loop. En hy staan op en die volgende oomblik loop hy man. Wat vir 2 maande gelede het. Hy loop tot binne in sy voorkamer. So ek wil vir u sê, die Here is op die troon. En dankie dat u daardie koningsolie aan my voorgestel het. Dat is dit die Here wat dit kan doen. My pa se die pens aan hom was ook so een kant toe gewees. En ek het dit ook gesmeer. En dit is so mooi. Rera.